1991 het die Grand Dragon, soos hulle dit noem, van die White Knights, die Ku Klux Klan in Nebraska, met die naam van Larry Trapp, begin om twee nieuwe intrekkers in sy buurt te terroriseer. Hierdie was een Joodse paartjie geweest. En hy het vir hulle vreselike boodskappe gelos op die foon, of het hulle gebel en hulle gedreig. Hy het vir hulle pakkie gestuur, waarin daar foto's en prente was van Jode en ander rasse, en met een briefie by wat sê, wat die kar aan julle gedoen het, is niks, met wat met julle gaan gebeur nie. En natuurlijk was hierdie mense baie bang geweest. Hulle het die politie gekontak, en die politie sê, ons het een baie sterk vermoede, wie dit is. Hy doen dit met allemaal, die Jode, mense van Asië, mense van Afrika. Hy het al 3 keer bomme geplant, want die bomme wat ontplof het by mense se huise, mense van Afrika. En dat hulle moet versigtig wees, en hulle moet nie sommer enige pakkie oopmaak nie. Natuurlijk was hierdie mense vreesbevange geweest. En toe vind hulle uit, ook wat sy naam is, Larry Trapp, en ook dat hy lokale TV-stasie het, en al hierdie haat en al die ander rasse uit basijn. En hulle kyk toe die telefoonnommer van hierdie studio, en die Joodse man begin om te bel. En, maar daar is elke keer gaan haar antwoordmachine aan. En hy los toe boodskap, hy sê, Larry, hoekom haat jy my so? Jy ken my dan nie eens, sê die telefoon neer. Volgende dag bel hy weer. Larry, hierdie haat gaan jou opvreed. Hoekom gee jy nie jou hart vir die Here nie? Hy sê jou vergifnis skenk. Hy sê jou hart weer skoon maak. En so het die man aangehou elke dag, maar elke keer het die antwoordmachine het aangegaan. En een dag terwijl hy hierdie boodskap vir Larry los, een mooi, bemoedigende boodskap, tel Larry in die middel van sy boodskap, tel Larry toe na die foon op. Baie ongelukkig, bolder hy daar uit, wat soek jy? Jy terroriseer my, los my net uit. En hy sê, nie, ek terroriseer jou nie. Ek net hoor, wat is daar wat ons vir jou kan doen? Ons verstaan, jy is in een reisdoel, kan ons dalk vir jou winkels toe gaan? Kan ons vir jou iets gaan kry? En hy was stilte geweest. En toe hy weer praat, was sy stem anders. En hy sê, wel, dis gaaf nie, maar is uitgesorteerd, moet my nie weer bel nie. En hy sê die foon neer. Maar hierdie Joodse man het weer gebel. En hy het gevra dat mense vir hierdie man, wat so vastgeboei was met haat, dat die mense voor moet bid. En dit het op einde van die dag uitgeloop, lang story, kort, ek los een skakel hier onderin, wat julle kan gaan kyk na hierdie verhaal, is prachtig. Lang story, kort, het hulle na om toe gegaan met die ete, en hulle het begin om mekaar te herken, baie groot vriende geword. Op die einde van die dag het Larry baie siek geword, en as ons sê, het nog net omtrent 1 jaar oor om te lewe. En hulle het vir hom gesê, kom trek by ons in, jy het niemand nie, jy is alleen. En hulle het vir hom gesorg. Die Joodse vrouke het haar werk bedank om vir hom te sorg. En hy is toe ook oorlede in hulle huis, waar die man die een hand vast en die vrou die ander hand vast hou. Nou Jesaja 58 vers 6 en 7 lees soos volg. Dit sê, is dit nie die vas wat ek verkies nie? Dat jy losmaak die bande van goddeloosheid, dat jy afhaal die stroppe van juk, en vry dat weggaan die verdruktes, en elke juk stikkend breek. Is dit nie dat jy jou brood breek vir hom wat honger het, en elendige swerveling in die huis inbring nie? As jy iemand sien wat naak is, dat jy hom klee, en jy jou vir jou eie vlees nie verberg nie. Wauw. Dit is precies hierdie type vas wat hierdie Joodse paartjie uitgeleef het. En ons gaan hierdie week kyk na hierdie belangrike geestelike beginsel en hoe dit in Jesaja uitgebeeld word. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer hier by SSL. Baie welkom by nog een bespreking van ons wekelikse Sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 11
Een strijdvoerende liefde, baie interessante thema. Een strijdvoerende liefde. Ons geheeteks vat ons in Jesaja 58 vers 10. Nou die lesie gee dit vir ons in die Nuwe Afrikaanse Bybel. Ek gaan het vir u lees, soos die lesie dit gee, en daarna gaan ek het herhaal, maar in die ou vertaling. Jesaja 58 vers 10. As jy jou wy aan die wat honger het, as jy voorsien in die behoeftes van die wat in nood is, sal die lig vir jou skyn wanneer het donker is, sal wat vir jou nag is, word soos die helder middag. Jesaja 58 vers 10. En jou siel laat uitgaan na die hongerige en die neergeboe siel versadig, dan sal jou lig opgaan in die duisternis en die donkerheid wees soos die middagson. Voor ons verder gaan, kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie groot eer en voorreg om weer saam met die lesjies te bespreek. O Gees van God, open asseblief ons verstand, ons oë en ons ore. Here, sodat ons sal verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Spirit in Jesus' naam. Amen. Ons gaan dadelijk na Sondag toe, en Sondagse opskrif is om iets gratis te kry. En hulle wil vra as wat kyk na Jesaja 55 vers 1 tot 7. Nou hierdie week gaan ons kyk na Jesaja 55 en Jesaja 58. Ons gaan baie op die twee hoofstukke concentreer. En die eerste gedeelte wat ons gelees is Jesaja 55 vers 1 tot 7 en het lees soos volg. O almal wat dors het, kom na die waters. En wie geen geld het nie, kom, koop en eet, ja, kom, koop sonder geld en sonder spys, wyn en melk. Waarom weeg julle af vir wat geen brood is nie, en julle arbeid vir wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, en eet die goeie, en laat julle siel in vettigheid verlustig. Neig julle oor en kom na my toe, luister, en julle siel sal lewe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit, die bestendige genadebewyse van Dawid. Kyk, ek het hom tot 'n getuie van die volk gemaak, tot 'n vors en 'n gebieder van die nasies. Kyk, nasies wat jy nie geken het nie, sal jy roep, en nasies wat jy nie geken het nie, sal na jou hart loop, ter wille van die Here jou God en van die Heilige van Israel, omdat hy jou verheerlik het. Soek die Here terwyl hy nog te vinde is, roep hom aan terwyl hy naby is, laat die goddelose sy weg verlaat, en die kwaaddoener sy gedagtes. En laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees, en tot onse God, wat hy tot onse God, want hy vergeef menigvuldiglik. Nou, hier is 'n teenstrijdigheid in vers 1. Want vers 1 sê, met begin het sê, o, almal wat dors het, kom na die waters, en wie geen geld het nie, kom, koop en eet. Nou, hoe koop een mens, as jy nie geld het nie? Maar as ons verder lees, sê dit, ja, kom, koop sonder geld en sonder prys, wyn en melk. Waarvan word hier gepraat? Hoe koop een mens sonder geld, sonder prys? Want die woord koop impliseer dat daar 'n transaksie gaan wees. So dit sê nie net, kom vat vir julle verniet nie. Daar word spesifiek gepraat van koop. En ons weet, ons lees dieselfde ook in die boek Openbaring, waar het sê, kom en koop, verniet. Die feit dat het praat van koop, en dat het verniet is, praat Jesaja oor vergifnis. Hy doen 'n beroep op die mense om vergifnis, en om het vrylik te aanvaar, om dit te ontvang, vereis 'n transaksie. Want die prys wat betaal is vir hierdie vergifnis, dit is wel, word vrygegee, maar die rede hoekom maar 'n transaksie is, is omdat die prys wat betaal is vir daai vryheid, baie, baie hoog is. So, dit is binnen die raamwerk van 'n herstellende verbondsverhouding, waar daar geroep word en gesê word, hierdie vergifnis wat vrylik aangebied word, om dit aan te neem, want daar is 'n duur prys daarvoor betaal. Nou, wat se prys is dit wat betaal is? Ons lees het in 1 Petrus 1 vers 18 en 19 en lees soos volg,
omdat jullie weet dat jullie niet die vergankelijke dingen, zilver of goud, losgekoop is uit jullie ijdele levenswandel, wat dier die vaders oorgelever is nie, maar dier die kostbare bloed van Christus, soos van een lam, zonder gebrek en vlekloos. Nou, dit is vir my baie interessant, as ons, dit wat ons nou in Jesaja gelees het, gaan vergelyk, met wat ons in Efesiërs in Nieuwe Testament kry, soos bijvoorbeeld Efesiërs 2 vers 8 en 9, kom ons kyk eers, Jesaja 55 vers 7, en kom ons kyk wat vind ons daar, laat ons, laat die goddelose sy weg verlaat, en die kwaaddoener sy gedagtes, so hier praat van bekering, nie? En laat hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees, en tot onze God, want hy vergeef menigvuldiglik. So hier praat het van bekering, en het praat hierso van die genade van die Here. Nou kyk wat lees ons in Efesiërs 2 vers 8 en 9, want uit genade is julle gered deur die geloof, en dit nie uit julle self nie, dis die gawe van God, en nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Weereens word hier gepraat van genade, dat het een geskenk is, nie iets wat jy voor kan werk nie. En die punt waar die lesie dan hierso maak, is baie, baie belangrik. Dit sê die evangelie in die Oud Testament, is dieselfde as die evangelie in die Nuwe Testament. Ek gaan lees wat hier so in die lesie staat. Daar was geen ou verbond verlossing deur werke, wat later deur 'n nuwe verbond verlossing deur genade vervang is nie. Vandat God die eerste maal verlosser aan Adam en Eva beloof het in Genesis 3 vers 15, was en is daar nog net een manier om gered te word deur genade uit geloof. En daar is hierdie verstandhouding vandag in die Christenkerke, dat ons is nou in die Nieuwe Testament, ons is nou gered deur genade, die Oud Testament was hulle gered geweest deur hulle werke. Dit is nie waar nie, niemand kon nog ooit gered geweest deur hulle werke, en was altyd geloof geweest, genade en geloof. As ons gaan kyk na Hebreërs, hoofstuk 3, ek wil vir ons lees vanaf vers 16, luister gou hier, so eers van wie dit praat, dit sê, was dit dan nie, wie was dit dan wat gehoor het en hom verbitter het? Was dit nie allemaal wat onder leiding van Moses uit Egypte uitgegaan het nie? Ons sien nou waarvan hierdie gedeelte nou praat, die mense wat die Here uit Egypte uitgehaal het nie. En op wie was hy, God, 40 jaar lang vertoring? Was dit nie op die wat gesondig het, wie sy lijk in die woestijn geval het nie? En aan wie het hy gesweer dat hulle in sy rus nie sal ingaan nie, behalwe aan die ongehoorsames? En luister nou hierso. En ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. Hier is Oud Testament. Ek gaan verder lees nou, hoofstuk 4 van vers 1. Laat ons dan vrees dat terwyl die belofte om in sy rus in te gaan, nog stand hou, dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het nie. Want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle. Maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat dit by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. En dis 'n baie, baie belangrike punt. Ek het in Hebreërs 3 en Hebreërs 4 gelees, waar die lesie nie van praat nie, maar ek voel dis 'n baie belangrike punt om te maak. Die evangelie van die Oud Testament is dieselfde evangelie van die Nuwe Testament. Genade deur geloof. Dis hier so in ons lesie die laaste gedeelte, en ek sluit Sondag af hiermee. Die mens het reeds al die ander aangegebode routes na verlossing probeer volg. Van die antieke Gilgamesh, wat vir gees allerhande helde dade verrig het in die poging om die ewige lewe te verkry, tot moderne rolprentsterre wat in reïncarnasie glo, net om agter te kom dat het alles vergeefs is. Dit is hoekom ons meer van Jesus Christus en wat hy vir ons in die kruis vermag het, moet leer. Daar is net een weg. Daar is in een verlossing, en dit is in Jesus. Ons gaan na maandag toe, en maandagse opskrif is verhewe gedagtes en wee. Verhewe gedagtes en wee. Hulle vra ons moet Jesaja 55 vers 6 tot 13 lees. Nou ons het nou 1 tot 7 gelees. Ons gaan nou Jesaja 55 vers 6 tot 13 lees. Ek lees om vir julle. Soek die Here terwyl hy nog te vinde is, roep hom aan terwyl hy naby is. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes.
en laat hij hom tot die Heere bekeer, dan zal hij hom barmhartig wees en tot onze God, want hij vergeef menigvuldiglik. Want mijn gedachten is niet jullie gedachten niet. En jullie wees niet mij wees niet, spreekt die Heere. Want soos die hemel hoor is als die aarde, soos mij wees hoor als jullie wees, en mijn gedachten als jullie gedachten. Want soos die reën en die sneeuw van die hemel neerdal en daarin niet terugkeer niet, maar die aarde die er vochtig en maak dat het voortbring en uitspreid, en saad gee aan die saaier en brood aan die eter. So sal my woord wees wat uit my mond uitgaan, dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag, en voorspoedig wees in alles waartoe ek het stuur. Want met vreugde sal julle uittrek en met vrede gelei word, die berg en die heuwels sal voor julle in gejubel uitbreek, en al die bome van die veld in die hande klap. Vir een doringboom sal een sypres opgaan, vir een dissel sal een mirreboom opgaan, en dit sal vir die Heere wees tot een naam, tot een ewige teken, wat nie uitgeroei sal word nie. Nou, deur al die eeuwe, was die wetenskapelik is altyd verhoog gewees, as hierdie wesens, hierdie mense wat so slim is, hulle het altyd edele plekke beklee in die samenleving, en hulle het nie sommer omgegaan met die gewone oukie soos jy en ek nie. Maar as die mens gaan kyk, en daar was altyd gedink dat hulle gedagtes is bo ons gedagtes, ons mens probeer met hulle redeneer nie, want ons kan net nie begryp wat hulle verstande begryp nie, want hierdie wetenskapelik is so slim. Maar nou wil ek jy net herinner dat hierdie wetenskapelik is, wat met hulle tyd sy sterkste mikroskoop gekyk het, en gesien het maar hierdie plaat, het syke klein blokkies, en vaag weg kon sien dat hierdie blokkies elk ene gelyk het, soos een eier, met ietsie soos die eier geel in die middel, en rondom soos die eier wit, en gedink het, ah, dit is die begin van die lewe, en dit is die eenvoudigste vorm van lewe, wat die mens kry in die natuur, dit was die wetenskapelik is, die mens te gaan, wow, julle is so slim, julle gedagtes is so ver, bo ons gedagtes, vandag weet ons, met ons technologie, en die mens meer en meer begin besef, maar dit is baie meer ingewikkeld as ons dink, en hulle het gesien dat een celletjie, en dit is wat die wetenskapelike sê, een celletjie is meer ingewikkeld as een groot stad soos Johannesburg op Spitstyd, alles wat daar gebeur, en toch die wetenskapelike, die slim ouwens, gedink dat dit is nou die eenvoudigste vorm van lewe, en teendeel was het so ingewikkeld, meer ingewikkeld, as wat die wetenskapelik is tot vandag toe nog kan besef. Eerst het hulle gedink dat die atoom is die kleinste deel, die blok, eerst het gedink die sel is die blokstene van alles. Toe dink, vind hulle, toe die technologie beter, en dink nie, dit is nou die atoom. Toe sê, oh nie, maar die atoom bestaan uit neutrone, protone en elektrone, en hierdie bestaan, soos wat het verbeter, maar jyne daar is wat hulle nou noem kwaks, en opkwaks, en afkwaks, en linkskwaks, en dubbelkwaks, en hulle gaan nog beter met die technologie, en sê maar, dat die kwaks bestaan uit fotone, en soos vir die technologie verbeter, en jy kyk, of jy nou kyk na die kleinste, of na die grootste, vind die mens, dat daar altyd meer is, as wat ons geweet het, dat het, daar nog soveel meer is, wat ons nie weet nie, al wil het voorkom, ons weet meer, en, dis nogal vrees aan die hand, as ons hieraan moet dink, want al hierdie dinge is geskape deur hierdie God, wat oneindig hoër is as ons. Soos wat het nou gesê het, in Jesaja 55 vers 8, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wees nie my wee nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoër is as die aarde, soos my wee hoër is julle wee, en my gedagtes is julle gedagtes. Nou die rede hoekom ek sê, is vrees aan Jan, hierdie is 'n magtige wese, bo wat ons ooit kan verstaan, en dit is gevaarlik. Ons moet nie so iemand te nakom nie, maar weet julle wat is mooi? Kyk wat sê Jesaja 57 vers 15, dit is vir my so mooi, want so sê die hoë en verhewene, wat in die ewigheid woon, heilig is sy naam, ek woon in die hoogte en in die heilige plek, kyk nou, en by die verbryselde en nederige van gees,
om te laten herleven die geest van die nederiges en te laten herleven die hart van die verbrijzeldes. Hierdie machtige, almachtige God, wat zijn gedachten ver boven ons gedachten is. Dit is die type God wat hy is. Hij woont niet in die hemel nie, maar hij woont bij die wat verdruk wordt. Hij woont bij die wat verbrijzeld is, om hulle op te lig. Denk het is het anders er moest geweest het. Loof en prijs die Heere, dat hy ons so lief het. Nou as ons gaan kyk naar die context van hierdie wat gesê word, Jesaja 55 vers 6 tot 9, sê mos, soek die Heere, terwijl hy nog te vinden is, roep hem aan terwijl hy nabij is, dat die godeloose sy weg verlaat, en die kwaaddoener sy gedagtes, en laat hy hom tot die Heere bekeer, dan zal hij hom barmhartig wees, en onze God, want hij vergeeft menigvuldiglik. So hier is die context, waarin ons die volgende lees, want my gedagtes is nie jylle gedagtes nie, en jylle wees nie my wee nie, spreek die Heere, want soos die hemel hoor is as die aarde, soos my wee hoor is jylle wee, my gedagtes is jylle gedagtes. Nou, context is belangrijk, want die mens gebruik baie keer hierdie gedeelte, wat sê my gedagtes is jylle gedagtes, soos wat ek het nou gebruik het, om te praat van die grootheid van die Heere, maar die context waarin hy praat hier, so is oor sy vergifnis vir die mens. En hoekom is het, wil het voorkom asof het vir mens een moeilike ding is om te verstaan? Dat is groot raaisels in die wereld, wat die slimste wetenskapelik is, nog nie eens naast en by verstaan, of ooit sal verstaan nie. Maar iets wat nog meer ingewikkelder is, as die materiële dinge, is die verlossingsplan. Die verlossingsplan, dit wat ons in die natuur sien, met een verkijker sien jy een sterretjie, met een sterker verkijker sien jy 50, met een teleskoop sien jy 500, met een sterker teleskoop sien jy 5 miljoen sterre. En soos wat die technologie sterker word, en hoe meer ons daar in die natuur in kyk, hoe meer is daar, soveel meer is die verlossingsplan. Ek lees een gedeelte hier so uit My Life Today, bladsy 360, dit lees soos volg, dit stel het baie goed. Verlossing is het thema waarin die engele graag in saal wil kry, en sal verewig van eeuw tot nummer eindige eeuw die wetenskap en lied van die verlostes wees. Dit is dus die moeite werd om die verlossingsplan nou reeds aandagtig te bestudeer en te bepeins, nie waar nie. Hier het ons onuitputbare onderwerp, die bestudering van die vleeswording van Christus, sy soendood, as ook sy bemiddelingswerk in die hemel. Dit sal die getrouwe Bybelstudent so lang bezig hou as wat die lewe toelaat. Dit noop hom of haar om hemelwaarts te kyk, daar waar lewe geen einde het nie, en te roep, die verborgenheid van die godsaligheid is groot, soos ons het ook lees, elders in die Bybel. Ons wetenskap in die hemel gaan die verlossingsplan word. Hoe God, die machtige skepper, die bron van lewe, mens geword het, hoe hy so een vernedering ingegaan het, en dan is een mens, was hy gehoorsaam geweest, selfs gehoorsaam, toe hy behandel is, asof hy ongehoorsaam is. Dit gaan net my verstand te boven, hoe so almachtige God soveel kon gee vir een sondaar soos ek. Hierdie vraag hieronder by maandag lees soos volg. Kyk na al die verkeerde dinge wat jy al gedoen het. Die mense wat jy seer gemaakt het, jou onbedagsame woorde, al die kere toe jy ander teleurgestel het, om nie eens van jouself te praat nie. Toch kan jy dankzij Jesus vir al hierdie dinge vergewe word, kan jy nou reeds volmaak en regverdig voor die Here staan. Nou dit is gewisse verborgenheid, een raaisel, nie waar nie, dat ek nou al reeds vry voor God kan staan. En die verlossingsplan sal ons wetenskap wees tot in ewigheid. En hoe meer ons daarin gaan sien en verstaan, hoe meer gaan ons sê, prys die Here, sy verlossing is groot. Ons gaan beweeg na Dinsdag toe.
vrienden wat vas. Dinsdag vrienden wat vas. Nou, hier wordt gepraat van twee manieren van vas. Ons beweeg naar Jesaja 58 toe. En hulle vra ons met verse 1 tot vers 8 lees. En dit lees soos volg, Jesaja 58 vers 1 tot by vers 8. Roep uit die keel, hou nie terug nie, verhef jou stem soos 'n basyn, en verkondig aan my volk hulle oortreding, en aan die huis van Jakob hulle sondes. Wel soek hulle my dag vir dag, en het behaal in die kennis van my wee, soos 'n nasie wat geregtigheid doen, en die reg van sy God nie verlaat nie. Vra hulle my na die geregtigheid, die regverdige verordeninge, hulle te behaal in die toenadering tot God. Waarom vas ons en u sien dit nie? Waarom kwel ons ons siel en u weet dit nie? Kyk, op die dag is julle vas, soek julle geleentheid om sake te doen, en julle jaag al julle arbeiders aan. Kyk om te toos en te kyf, vas julle, en om te slaan met misdadige vuis. Julle vas nie nou om julle stem in die hoogtes te laat hoor nie. Is dit die vas wat ek verkies, die dag as die mens sy siel gaan kwel, dat hy sy hoof buig soos 'n bessie, en sak en as uitsprei om sy bed te wees, noem jy dit vas en 'n dag waar die Here welgevallig is, is dit nie die vas wat ek verkies nie, dat jy losmaak die bande van goddeloosheid, dat jy afhaal die stroppe van juk en vry laat weggaan die verdruktes, en elke juk stikkend breek, is dit nie dat jy jou brood breek vir hom wat honger het, en die ellendige swervelinge in die huis inbring nie, as jy iemand sien wat naak is, dat jy hom klee, en jou vir jou eie vlees nie verberg nie, dan sal jou lig deurbreek soos die dageraad, en jou genesing skielik uitspreid, en jou geregtigheid sal voor jou uitgaan, die heerlikheid van die Here jou agterhoede wees. Wat 'n pragtige gedeelte. Nou die lesie praat hierso van, hierdie vas wat hiervan gepraat word, en hulle vergelyk het met die versoensdag, en daai geroep in vers 1, vergelyk met Levitikus 23 vers 24, waar het praat van die basyn, die shofar, die ramshoring wat geblaas word. Ek sien nie die koneksie nie, maar ek is nog maar 'n leek. Julle ouens kan vir my bietjie beter verduidelik hoe dit met die versoendag en die ramshoring en daai verse wat daar genoem word, hoe dit ook praat van 'n vas. Hulle praat byvoorbeeld van Levitikus 16 vers 29 en 31, Levitikus 23 vers 27 tot 32, Ek sien nie regtig vas daarin, soos ons verstaan die woord vas nie, maar soos ek sê, ek is 'n leek, so leer my, lewer vir ons blief kommentaar hieronder, op ons Facebookblad, of hier op ons YouTubeblad, en ook op ons webtuiste, al die skakels is hieronder. Hier is een gedeelte wat praat hieronder, die laaste paragraaf, op dinsdag, en dit is vir my belangrik, ek wil het graag so vir julle lees. Dit wil voorkom of die volk van God verwag het, om hulle op die skouer te klop vir hulle vroomheid. Hier span hulle natuurlik die kar voor die perde. Die selfverloning wat op die versoendag beoefen is, was 'n dankbaarheid of loyaliteitsgebaar aan die Here. Op die dag waar die hoëpriester voor die Here verskyn het, om die heiligdom te reinig, en ook die volk te reinig van hulle sondes waarvoor hulle alreeds vergewe is. So, die vas moes uit dankbaarheid teenoor die Here gedoen word, Dit is immers die Here wat hulle op die oordeelsdag red. Die volk moes dus nie vas om God se goedkeuring vir hulle vroomheid en toewyding te kry nie. Dit was per slot van rekening die volk se sonde wat God se heiligdom ontreinig het en daarom moes dit met bloed gereinig word, bloed gestort oor die dinge wat hulle verkeerd gedoen het. So hulle het hulle vas in hulle rituele gebruik as 'n bewys dat, kyk net, hoe godsdienstig is ons, en die Here moet nou goed wees vir ons, want kyk ons vas. Maar hierdie vas en hierdie rituele was alles gewees uit dankbaarheid teenoor God, omdat hy ons vergewe het. Soos wat het sê, wat hulle basis gedoen het, is hulle het die kar voor die perde ingespan. Hier word 'n vraag gevra heel onder, dis jy om godsdienstig te wees, en om 'n ware volgeling te wees, is glad nie die selfde ding nie. Dis baie waar. Dit is juist een van die groot lesse wat hier deurskemer. Hoe blyk dit uit die onderskeie skrifgedeeltes in vandag se les? Die persone wat in hierdie Bybelverse aangespreek word, loop 'n bepaalde gevaar, naamlik om te glo dat 'n mens se godsdienstige rituele bewys dat jy die Here presies volg soos hy vra. Hoe trap die moderne gelowige in dieselfde slagvat as die volk? En as ek nou moet kyk na ons as Seventh-day Adventiste, loop 'n groot gevaar.
om te denken omdat ons die Bijbelse Sabbat hou, diezelfde Sabbat wat Jesus gehou het, wat Jesus geheilig en ingestel het, was die disciples na die hemelvaart zelfs gehou het. As ons die Sabbat hou, dan beteken het nou, ons is geregverdig, omdat ons die Sabbat hou. Maar, is het die ritueel wat saak maak? Of is het in die hart die rede hoekom jy dit hou wat saak maak? Ons moet nie die kar voor die perre sit nie. Dit is nou net een voorbeeld. Ons hou die Sabbat uit eer van die Here ons Skepper. Hy het ons nie net geskape nie, maar hy het ons herskaap, hy het ons verlos. Hy het ons uit Egypte van sonde het hy ons verlos. En uit dankbaarheid en tot eer en lof tot hom. Nie omdat ons nou bewys daardeur dat ons heilig is. Alles behalwe. Daar is een vraag op vrijdag wat ook sin speel op hierdie vraag. En ek gaan het vir jy dan ook lees. Ek beweeg woensdag toe, een vas en gebedstrijder. Nou, hulle is nou nog steeds by Jesaja 58 in die leesboekie. Hulle vraag ons moet vers 1 tot vers 12 lees. Nou, ons het nou net vers 1 tot by vers 8 gelees. So ek gaan nie weer van vers 1 af lees nie. Ek gaan van vers 8 tot by vers 12 lees. Dat ons vers 8 ons net weer herinner word. Dan sal jou lig deurbreek soos 'n dageraad en jou genesing skielik uitspreid. Jou geregtigheid sal voor jou uitgaan, die heerlikheid van die Here jou agterhoede wees. Dan sal jy roep en die Here sal antwoord, jy sal skree om hulp en hy sal sê, hier is ek. As jy van jou verwyder die verdrukking, die uitsteek van die vinger en die leenagtige woord, en jou siel laat uitgaan na die hongerige en die neergeboe siel versadig, dan sal jou lig opgaan in die duisternis en jou donkerheid wees soos die middag, dis nou ons geheeteks gewees daarin. En die Here sal jou gedurig deurlei en jou siel versadig in dorre plekke en jou gebeente sterk maak, en jy sal wees soos 'n tuin wat goed besproei is en soos 'n fontein van waters waarvan die water nooit teleerstel nie. En die wat uit jou voorkom sal ou pynhope bou, die fondamente van vorige geslagte sal jy oprig en jy sal genoem word herbouwer van gebreekte mure, hersteller van paaie om bewoonbaar te maak. Nou hulle vra as wat aandagtig hierdie gedeelte lees en dan vra hulle die volgende, watter dade beskou die Here as ware selfverloning oftewel as ware vas? Wat is per slot van rekening die moeilikste om 'n paar maaltye oor te slaan of om jou tyd en geld op te offer ten einde die haweloses in jou dorp te voed? Watter beginsel is die drijfsfeer vir laasgenoemde? Hoekom is hierdie vorm van vas tekend van opregte aanbidding? Nou, soos ons nou gesnit met dinsdagse gedeelte, dat die vorm van aanbidding nie die kern van ons aanbidding moet wees nie. Die vorm van die aanbidding is uit dankbaarheid en uit die verandering wat die Here in ons hart teweeggebring het. Dis nie ons godsdienst die vorm nie. Die vorm is as gevolg van ons godsdienst, as gevolg van ons liefde, ons verlossing. En die beginsel wat die drijfsfeer is, is die feit dat die Here het alles opgegee vir my. En dit het my hart gebreek en die Here het my hart gewen. En ek wil graag daar die selfde karakter van die Here in my hê en dit ook aan ander doen wat hy in my gedoen het. Die groot liefde en die genade. Nou, die fariseers het na Jesus toe gekom, Matteus 23, en die Here het met hulle gepraat oor ietsie, Matteus 23 vers 23, en hierdie Matteus 23 vers 23 gebruik baie mense om te sê, sien, ons hoef nie tiende te betaal nie. Nou, dis nie wat die gedeelte sê nie, dis nie argument wat ek nou wil maak nie. Maar in gedagte wat ons nou bespreek, wil ek graag hierdie volgende vir julle lees. Matteus 23 vers 23 sê, waar Jesus vir hulle sê, hy sê, wee julle skrifgeleerders en fariseers gefeinstes, want julle gee tiendes en kruisement en anijs en koriander, en die swaarste van die wet laat julle na. Hulle gee tiendes, maar die swaarste van die wet laat hulle na. En wat is dit? Dit sê verder, die reg en die barmhartigheid en die trou. So wat is nou moeiliker? Om godsdienstig te wees, jou tieners te betaal, mooi aan te trek, en alles doen wat jy moet doen? Of om barmhartig te wees, om getrou te wees?
Maar dan sê hy die som, hierdie dinge behoort julle te doen, tiendes en al die goeders, sonder om die ander na te laat, wees ook barmhartig teenoor jou naaste. Moenie onbarmhartig wees nie. Moenie hard wees met jou medemens en jou broer nie. Wees liefdevol, wees nederig, gee jouself vir hulle. Maar betaal ook jou tiende, dis 'n goeie ding. Sê dit die som. Was interessant, sê die swaarste van die wet, laat julle na die, so die swaarste van die wet, is makkelijk om godsdienstig voor te kom. Maar die swaar ding is, soos het ons nou gelees het hiersom, is om jou, waarvoor jy so hard gewerk het, jou gemaksone by die huis, om dit te gee vir mense wat haveloos is. Want dit is precies wat die Here doen, dit is die karakter van God, want daar word het sê, het ons nou gelees, God wat so verhewe is, hy woon in die hemel en by die wat gebroken van hart is, die wat verbrysel is. En dit is ware godsdienst. Hier is een gedeelte hieronder wat ek vir ons wil lees. Die Here wil hê dat sy kerk, dat sy getrouwe kinders die waarheid wereldwijd moet verkondig. Die vraag is net, wat gaan meer belangstelling in die waarheid wek? Mense na die waarheid in Christus bring, om streng by die voorskrifte oor kos en drinkgoeders te hou, of om diegene te help wat honger ly. Wat is belangriker? Een klomp moeds en moenies oor die Sabbat, of een gewilligheid om jou tyd en energie aan die versoening van behoeftiges te bestee, of skiet die versorging van behoeftiges te bestee, en dis die punt wat gemaak word. Matteus 25 vers 40 sê vir ons, en die koning sal antwoord en vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. Matteus 25 praat van waar die Here kom, en hy die skop, die bok en die skape van mekaar skei, en vir die skape sê, Julle het my honger gesien, en julle het my kos gegee, julle het my naak gesien, julle het my gekleed, sê, hoe het ons dit gedoen? En dan sê hy dit hier so, vir so ver julle het gedoen, en die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. En Jakobus 1 vers 27, reine en onbesmette godsdienst voor God en die Vader, is dit nou gaan ons weet, as gaan nou lees, baie kort opgesom, wat is godsdienst God verwag? Reine en onbesmette godsdienst voor God en die Vader is dit, om wese en wediwees in hulle verdrukking te besoek, en jouself vlekloos te bewaar van die wereld. En so sien ons dat God is baie gesteld oor die specifieke ding, die versorging van die mense wat verdruk is. En in die afgelopen 3-4 kwartale was dit een baie prominente onderwerp gewees in die lesies wat ons bespreek het. Die soos een gedeelte, die vraag hieronder, wat hulle wil ons moet na kyk. Ek wil julle natuurlijk ook bekend stel, Liefie. Julle het al seker gesien hier so. Kom. Sê. Dit is my, die liefde van my lewe, die ander liefde van my lewe, sê daar so. Sy is ook deel van die bespreking. In elk geval, dit is gegaan van. Kyk jy bykie na Jesaja 58, en die sieninge, wat die Here beloof aan diegene wat hulle vir die minder bevoorregte beywer. Wat dink julle, wat dink jy, sê die Here hier aan die gelowige? Is hierdie seëning in die waarheid beloftes dat God op 'n bonatuurlike wyse in 'n mens se lewe sal ingryp as jy sulke weldade verrig? Of praat hy hier van bloot van die mooi wat 'n mens put uit vrygewigheid en liefdadigheid in plaas daarvan om selfsugtig gierig en egocentries te wees, verduidelik die antwoord. Weereens, asseblief julle ouwens, los vir ons kommentaar, hierdie vraag, bespreek het met ons, sê vir ons, wat die antwoord hierop is, my persoonlijke antwoord is natuurlijk, dat ek gesien het, dat gebeur werkelijk, groot wonderwerk in die mense lewe, en dit is verbaasend, of ander mens in bediening vir ander mense is, en betekent ten koste van jouself, hoe meer duidelik word God vir een mens, hoe meer openbaar hy homself aan jou, en natuurlijk was geen geld wat ek aan koop nie, nie dat een mens dit doen, omdat jy hierdie sieninge van die Here wil hê nie, dis ook die verkeerde siening, natuurlijk, maar my antwoord hierop sal wees, ja, baie beslis, dat God op boon natuurlijke wijse in my leven ingegryp het al.
En ek glo dit is omdat sy liefde deur my na ander mense toe ook gaan. Donderdag, tyd vir ons. Een tyd vir ons is die onderwerp. En hulle vraag moet ek in Jesaja 58 vers 13. In Jesaja 58 vers 13 en 14. Ek wil graag vers 12 oplees, wat ons nou al reeds gelees het, het om ons weer op die, om ons te herinner. Jesaja 58 vers 12, en die wat uit jou voorkom, sal jy ou pyn open bou. Die fundamente van vorige geslagte sal jy oprig, en jy sal genoem word herbouwer van gebreekte mure, hersteller van paaie, om bewoonbaar te maak. As jy jou voet terughou van die Sabbat, om nie jou saak op my heilige dag te doen nie, en as jy die Sabbat een verlustiging noem, en die heilige dag van die Here hoog hou, en as jy dit eer deur nie jou gewone gang te gaan nie, nie geleentheid vir jou saak soek of ydele taal spreek nie, dan sal jy jou verlustig in die Here, en ek sal jou laat ry oor die hoogtes van die aarde, en jou laat geniet die erfdeel van jou vader Jakob, want die mond van die Here het dit gespreek. Nou wat het die Sabbat met hierdie hele story uit te maak? Want daar is basies drie dinge waarin jy hierdie boodskap wat ons vind in Jesaja 58 kan jy in drie temas selfverloning, maatskaplike ondersteuning en nou die Sabbat. Dit is basies wat ons nou gelees het. Want dan is selfverloning, maatskaplike ondersteuning, right? En dan ook die Sabbat. Die Sabbat gaan oor die wet van God, die onderhouding van die wet van God, Godse gebooie. En wat het ons gelees in woensdagse gedeelte nou weer, Jakobus 1 vers 27, reine en onbesmette godsdienst voor God en die Vader is dit, om wese en wederwees in hulle verdrukking te besoek. En dan wat nog? Jouself vlekkeloos te bewaar van die wereld, die gebooie van God. So daarom sê die les dan ook vir ons selfverloning, maatskaplike ondersteuning en ook die Sabbat. Maar wat vir my baie interessant is, ons het nou al in die boek Jesaja gesien dat daar is profesie oor wat gaan gebeur met die mense aan wie dit geskryf is in daai tyd. Julle gaan verlos word, julle gaan in ballingskap gaan, maar julle gaan uit ballingskap kom. Maar dan het ons gesien dat daar dieselfde profesie het themas in wat gepraat het oor die Messias wat gaan kom, so het jy dubbele betekenis gehad, en baie keer het hy selfde profesie ook nog gegaan oor die einde van die wereld, die verlossing van die mensdom, het selfs gepraat van wanneer die leeu en die lammetjie langs mekaar gaan het, die nieuwe hemel en die nieuwe aarde, en so vind ons ook in hierdie gedeelte, wat nou praat van die Sabbat, een dubbele profesie, want het nou Jesaja is geskryf, voordat hulle in ballingskap gegaan het. En hy praat hierso van die wat uit ballingskap uit gaan kom. Want het sê vers 12, en die wat uit jou voortkom, sal die ou pynhope bou. Wat is die ou pynhope? Onthou, nie weet wat Neser het Jerusalem vernietig, toe hy hulle in ballingskap gevat het. En die wat uit jou voorkom, sal die ou pynhope bou. Die fundamente van vorige geslagte sal jy oprig. En jy sal genoem word herbouwer van gebreekte mure, hersteller van paaie, om bewoonbaar te maak. Een van die grootste sondes, as het nie die grootste sonde was, wat hulle gepleeg het, wat veroorsaak het, dat hulle in ballingskap gegaan het nie, is omdat hulle die Sabbat gebreek het. En daarom sê die volgende vers, as jy jou voet terughou van die Sabbat, om nie jou saak op my heilige dag te doen nie, maar dan, die dubbele betekenis. In die laaste dag, gaan daar mense opstaan, en die wat uit jou voorkom, sal die ou pynhope bou. Wat is ou pynhope? Die fundamente van vorige geslagte sal jy oprig. Jy sal genoem word herbouwer van gebreekte mure, hersteller van paaie, om bewoonbaar te maak. Wat se paaie is afgebreek in hierdie tyd waarin ons leef? Net die volgende vers. As jy jou voet terughou van die Sabbat, om nie jou saak op my heilige dag te doen, as jy die Sabbat 'n verlustiging noem en die heilige dag van die Here hoog hou, as jy dit eer nie jou gewone gang te gaan nie, nie geleentheid vir jou saak of eilike taal spreek nie, dan sal jy verlustig in die Here. En ek sê wat ry oor die hoogtes van die aarde, en jy laat geniet die erfdeel van jou vader Jakob. Hoe het God die hemel en die aarde gemaakt? Hy het mos gespreek, dat daar lig wees en daar was lig. Hoe het God die Sabbat gemaakt? Deur te spreek. En kyk hoe eindig hierdie vers. Want die mond van die Here
het dit gesprek. Interessant, ons vind in die boek Openbaring, Openbaring, hoofstuk 14, een laaste boodskap aan die wereld toe moet gaan. Openbaring 14 vers 6 en 7. En ek het een ander engel in die middel van die lucht sien vlieg met die eeuwige evangelie, om te verkondig aan die bewoners van die aarde en alle nasies en stammen en talen en volk. En nou hierdie engel is die woord boodskapper, is drie keer in die Nieuwe Testament gebruik, die woord engel en angelos, wat boodskapper beteken, vir mense. Johannes die Doper, die wat die plek vir Jesus moet gaan regmaak het, en dit het gepraat van die manne wat, ek kan nou nie dat daarin was. In elk geval, dit is besides the point, soos in Engels sê. So hier is ons een boodskap wat na allemaal toe moet gaan. En hier is in die laaste dag, alle talen, volke, en luister na hierdie boodskap. En God het met die grootste, excuse, en hy, die engel, God, en hy het met die grootste hem gesê, vrees God en gee om heerlijkheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en luister na, en dan bid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaakt het. Wie het alles gemaakt? Die Skepper God. Hoe en wanneer dan bid ons die Skepper God? Herdenk die Sabbat dat jy het heilig. Ses dan moet jy werk, en al jy werk doen, maar die seondag die Sabbat van Heere jou God, dan mag jy geen werk doen, jy, of jou naaste, en so voors, en dan sê dit, want, in ses dan het voor die hemel en aarde geskapen. Die sien alles daarom is, en op die seondag dag het hy geris, en daarom het hy die seondag geseen en het geheilig, dis herdenking van God, as Skepper God, en ook natuurlijk herskepper, want hy het ons verlos uit die sonde, uit vir ons gesterf. So, ja, ek voel hierdie is nogal belangrijk, wat ek graag met julle wil deel, die dubbel profesie, vir my so mooi, hieronder, by donderdag, is hier een vraag gedeelte, dat sê, bekyk ook die ander verbande, tussen Jesaja 58, sy drie thema, selfverhoring, maatskaplike ondersteuning, en die Sabbat, en die volgende aspekte, die Sabbat as een dag, waarop die mens van wekelijkse arbeid bevry word, en derhalwe, terkennend is, van Godse goedheid, omdat hy ons die geleentheid gun om verkoop te word. Jesus, wat weldade verrig het, en sodoende toon dat sulke dade gepas vir die Sabbat is, dat ware Sabbatsviering een bron van vreugde is, en dat naaste diens een mens ook vreugde bring. Wat moet in jou leven verander, sodat jy self ook hierdie seëning kan ervaar? Wow! Dit is een baie, baie goeie vraag, en ek denk ons elkeen moet dit persoonlik antwoord in ons harte, as daar iets is wat jy wil deel, weer eens op ons Facebook, op hierdie YouTube-blad, op ons webteiste, los van ons kommentaar op hierdie vraag wat gevra word. Dit bring ons by vrijdag, The Ministry of Healing, bladsy 206, gaan ek die volgende uitlees, ware liefdadigheid vereis altyd selfverloning, slechts dier die lewe van eenvoud, selfopoffering en spaarsamigheid, is ons in staat, om ons Godgegewe taak, as verteenwoordigers van Christus te volvloer, trots en wereldse ambitie, moet achterweeg gelaat word, al ons pogings en projekte moet van ons selfsugtigheid getuig, een beginsel wat uit die lewe van Jesus blyk. Die prente teen ons mure en versierings in ons huise moet vir ons sê, gee aan die arm swerwer blyplek. Die klere wat ons dra, moet een vingerwysing van bo wees en moet vir ons sê, as jy iemand sien wat naak is, moet jy hom klee. Die hoop kos op ons tafels moet vir ons sê, jy moet jou kos deel met die wat honger is. Baie interessante aanhaling hier so, dis uit die Ministry of Healing, bladsy 206. En dan, die vraag van bespreking, ek gaan nie hierdie vraag bespreken, hierdie gaan die huiswerk wees, om hierdie antwoorde, of hierdie vraag na te kyk, en asseblief los dan vir ons kommentaar, oor hierdie vraag hieronder, so ek gaan die antwoord van hierdie vraag aan ons luisteraars, aan ons kykers los, en op ons webteiste, op ons YouTube-blad of op ons Facebook-blad kan u die kommentaar en die antwoorde los. Ek gaan net die vraag lees. Die eerste vraag is, let op die vraag wat Jesaja aan die mense van sy tyd gestel het. Hoekom spandeer julle geld op dit wat nie brood is nie? Hoekom werk julle vir iets wat nie kan verstadig nie?
is nou Jesaja 55 vers 2 in Nuwe Lewende Vertaling. Vra jou af, op wat er manier indien enige doen ek precies diezelfde. Met andere woorden, jaag ek dinge na wat nie bevrediging bring nie. Hoekom beland een mens so makkelijk in daar die struk? Gaan daar die vraag vir u los om te antwoord, asseblief, gesels saam met ons. Tweede vraag, sien jy dat selfverloning, die dadigheid en die sabbat so belangrijk op die versoendag was? Is die vraag net, is dit net so belangrijk vir die eindtijd versoendag? Die dag waarop God een kosmische jubeljaar met trompetgeskal sal inlei, een ewige jubeljaar van algehele vryheid, wat by die wederkomst van Christus in aanvang neem. Ons lees daar van 1 Korintiërs 15:52, Leviticus 25 vers 9 en vers 10. Verduidelik jou antwoord. Volgende vraag, vraag 3. Bespreek die vraagstuk oor Sabbats onderhouding tydens kastyd. Jesaja sê dat ons nie op die Sabbatdag moet doen wat ons wil nie, toch moet ons dit terselfde tyd een vreugde noem. Wat bedoel hy daarby? Hoe kan een mens beide hierdie voorskrifte volg? Hoe echter, hou echter die context waarbinne hierdie voorskrifte gegee word, dit wil sê hoofstuk 58 in gedagte. Want onthou, context is belangrijk. Die context waarin hierdie gegee is, daar het gepraat van die Sabbat, maar voor het gepraat van wat die ware vas is, om goed te doen vir die mense wat in boeie is, mense wat siek is, mense wat kaal is, en so voort. So ja, hierdie drie vrae los ek vir u, wat u kan beantwoord, weer eens op ons platforms, wat ek genoem het, in die skakels hieronder. Opsomming, in Jesaja 55 en 58, doen die profete beroep op die volk, om hulle eie sienings en weet te laat vaar, en terug te keer na die Here. Hier Jesaja sê die Here dat die ideale wat hy vir sy kinders koester, ver bo hulle eie verhewe is. Die Here spreek die mens genadiglik vry, verwag dan van die begenadigde persoon, om self ook genade vir ander te hê. Hierdie uitkringende genade strook met die gees van die versoendag en die sabbatdag, aangesien die genadegawe van vergifnis, wat God ons skenk, een mens van binne transformeer, mits jy natuurlijk daardie vergifnis daadwerkelijk ter harte neem. Baie dankie dat jy saam met ons geluister en gekyk het na hierdie weekse les. Registreer asseblief op ons YouTube-blad, klik ook op die duimstop knoppie en deel ook asseblief hierdie met die vriende, die broers en die sisters. Voordat ons tot ziens sê, kom ons doen een gebed. Vader, baie dankie vir hierdie groot geskenk wat jy vir ons gegeet, waar ons elke week hierdie lesies kan bespreek. Hemelse Vader, ons het weer gesien hierdie week, dat jy hart, een hart van genade is, van liefde is, van barmhartigheid is. En ons bid die Here dat jy asseblief ook dit in ons harte sal plaas, dat ons soos jy sal wees en het so sal uitlewe. Wees op ons die rest van die week, en bring ons weer veilig met mekaar volgende week, in Jesus' naam, Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.